In reeks 1 van Petronel Gesels het ons net te doen gehad met Sjef Ruben se hande. Hier in hierdie reeks 2, is dit up close and personal. En op die koop toe, drink ons lekker Reeboks kroewyne en ons het besluit anything goes. So is pinotage vandag saam met wat Sjef Ruben, baie welkom. Baie dankie, ons doen prawn en Spaanse worsie. So type slaai wat ek aan mekaar sal slaan. Ek kan nie wag nie. Anka en nie. Vertel my, yes. Oh, lekker uit daai. Hy roosmaryne baie lekker saam met dit, ja. En dan kan jy dit nou maar net hier neersit. Oh, goeie aarde. Fantasties. En daar het jy dit, koningskos so vinnig soos dit. Oh, en jy gooi alles oor die slaai ook. Jy weet, kos in die goeie lewe. Dis hoekom musiek soos kos is.